Goedemorgen, dit is vrijdag, die 6 oktober 2023. En vandaag, 50 jaar geleden, het die Yom Kippur-oorlog in Israël uitgebreek tegen gecombineerde Arabische aanvalsmacht. En ek wil vandaag een paar gedagtes rondom dit met julle deel. Je weet, die staat van Israël is eerst gestig in 1948, na die einde van die Tweede Wereldoorlog. En natuurlijk het die Britte hierdie gebied geïdentificeer, wat dan by die Palestijnse basis afgeneem is, en die staat van Israël is daar geskep. Onmiddellik, nog in 1948, het hulle die eerste oorlog teen die Arabiere beleef. Daarna, in 1967, was hulle weer eens aangeval deur een groepering van Arabierse state. Die oorlog het 6 dae lang geduur, bekend ook as die 6-daagse oorlog. En weer eens was die Israëlieten, die jong staat van Israël, die wenners, en het hulle vir Egypte, sowel as Syrië, verslaan binnen 6 dae, en groot grondgebied gewen tot teen die Suezkanaal, die hele Sinai, Peninsula, en dan ook die Golan Hooglande, wat hulle geïn het. En dan in 1973 het die Israëlse inlichtingsdienst een paar foute gemaakt in hulle waardering ten opzichte van die bedreiging wat bestaan. Want hulle het gevoel dat die Egyptenare nie oor genoegsame vliegtuie beskik om hulle aan te val, weer nie, en dat daar een tydwerk van moontlike vrede voorlê vir hulle. Maar, soos die geskiedenis ons al geleer het, dinge gebeur soms skielik en onverwags, en Yom Kippur is dan ook die heilige tyd van die Israëliete, en ons weet dat nie, hulle was nie voorbereid nie, hulle het nie magte ontplooi gehad nie, en basis net die klompie wat wel aan diens was, was daar, toe daar op 6 oktober 1973, vandag 50 jaar gelede, skielik invalle, gecombineerde Arabiese inval gekom het oor al sy grense. Hierdie keer was Israël nie vinnig genoeg om te mobiliseer nie, so hulle het groot gebiede verloor, hulle is ver teruggedryf, het was 'n harde veldslag, en kon hulle eers die oorlog omswaai nadat hulle aanvanklik teruggeval het, en hulle kon die oorlog beëindig teen die 25ste Oktober 1973. So hierdie oorlog het so ongeveer 3 weke geduur. Maar binnen die 3 weke het die Israëliese weermacht van absoluut niks af gemobiliseer. Mense wat op die heilige vakansies was, wat besig was met aanbidding, daardie mense is skielik opgeroep en hulle moes hulle hele weermacht mobiliseer. Hulle moes reageer en hulle moes optree. En is eindelijk verstommend, een wonderwerk, dat hulle in staat was om die Yom Kippur oorlog te wen. Want kom ons kyk een bykie na syfers vir interessantheid. In die verrassingsaanval wat dan hoofsaaklik gelei was deur Egypte en Syrië en dan nog so hele klomp ander state by, daar was selfs 'n klomp bietjie bane by betrokke by hierdie oorlog, en ons sien dat 1 miljoen Arabiese soldate of aan hulle kant dan
ongeveer 1 miljoen Arabiërse soldaten, terwijl die Israëlische Weermacht in totaal 380.000 mensen gemobiliseerd het. Die Arabieren het 3500 tanks oor die grense gestuur Israël in. Israël het 1700 tanks tot hulle beskikking gehad. Die Arabieren 450 vegvliegtuie en die Israëli's het 440 vegvliegtuie gehad. En hulle het hulle baie vinnig teruggedruk na hulle aanvanklik vastgevang was in hierdie aanslag van alle kante af, hierdie aanval. En uiteindelik het hulle vir Syrië en daar die magte teruggedryf tot by Damascus en hulle het dan nou ook die Egiptenare teruggedryf tot oor die Suezkanaal. Hulle het selfs die Suezkanaal gekruis en 61 kilometer vanaf Kairo, of 61 myl althans, het hulle dan toe nou omgedraai. Uiteindelik is daar 18.000 soldaten dood aan die Arabierse kant en 2.000 dood aan die Israëlitische kant. Van hulle 3.500 tanks, die Arabieren, is daar 2.300 tanks vernietig en dan van die Israëlische 1700 tanks is 400 tanks vernietig. So hier sien ons een aksie wat een reaksie moes plaasvind. Die aanvankelike oorsaak van hierdie stryd, van hierdie oorlog was die feit dat Israël nie voorbereid was nie. Hulle inligtingsdienste het hulle nie betyds kon waarsku dat daar sodanige verrassingsaanval gaan plaasvind of kon plaasvind oor die Yom Kippur tydperk nie. En kyk wat het hulle gekies. Hulle het juis 'n dag gekies wat heilig was, 'n tydperk wat heilig is vir die Israëlite, en dit het aanleiding gegee daartoe dat hulle hierdie verrassing 100% kon bewerkstellig. En ons moet deurgaans in ons agterkoppe hou dat ons ook die waarskuwingstekens moet dophou, dat ons die inligtingsprentjie volledig moet hou. Want as hulle teen ons sou moes optree, of wie ook al wil optree in Suid-Afrika om iets te doen om 'n situasie van energie daar te stel of dit te skep, moet ons verwag dat daar ook verrassing ter sprake gaan wees. Amper soos die onluste in Natal, dit het so skielik gekom dat niemand daarvoor voorbereid was nie. So die verrassingselement speel altyd 'n baie groot rol. Maar daar is ook verrassing by betrokke oor hoe jy dan reageer op dit wat plaasgevind het, dit wat gebeur het. Ek verwag dat indien in Suid-Afrika of wanneer in Suid-Afrika grootskaalse geweld gaan uitbreek en indien dit georkestreer is, deur het sy interne strijdende partye, het sy dit in 'n tipe van 'n kleurrevolusie sou plaasvind, dan gaan dit ook met verrassing en skielikheid gepaard gaan. Maar ons moet bewus wees van daardie tipe van aksies wat kan plaasvind, hoe vinnig kan dit versprei en hoe vinnig kan ons dan reageer deur ons mense betyds uit die area van konflik uit te kry. Want daardie konflik het sy interne onstabiliteit, het sy dit gemaak word of gedryf word, georkestreer word of geloods word. Wanneer dit uitbreek, gaan dit met 'n groot gepaard geweld en as 'n verrassing daar kom op ons. So die hele lesie van die Yom Kippur oorlog 50 jaar gelede, behalwe dat ek baie lief is vir daardie geskiedenis, het ek ook op die militêre akademie as een van my vakke gehad, militêre of krygskunde, militêre krygskunde, geskiedenis natuurlik, en dit was altyd vir my fantasties
hoe vinnig die Israeliete met sukses kon reageer teenoor die bedreigings wat teen hulle gekom het. En dit het altyd vir my uitgestaan dat hulle toegelaat was om met die broek op die knieën gevang te word in 1973 in die Yom Kippur oorlog. Ons mag ook nie onkant betrap word nie. Dis hoekom my mense baie wyd inligting insamel. Dis hoekom ons geen inligting wat iemand deurstuur of wat iemand inbring, dat ons dit sal ignoreer nie. Nee, ons sal daai inligting wat ons inkry word verwerk om te kyk wat is die waarheid daarachter. Is dit net 'n opstoker, 'n instigation tipe van WhatsApp of e-pos of wat jy ook al ontvang het, en of wat is die werklike toedrag van sake agter dit. Nou, op daai basis, en onthou dit gaan nie hier oor klein detailtjies nie, dit gaan hier oor die breër prentjie, sodat ons die verskillende barometers kan vat en kan sien watter barometers is in die rooi en wat moet nog 'n bietjie gaan, wat nou in oranje is of selfs in geel is. Wanneer dit dan allemaal in die rooi is, is dit vir ons 'n aanduiding dat iets kan gebeur. Daardoor sê ek nie dat 'n mens nie onkant betrap kan word nie, uit die aard van die saak, want verrassing kom met hoe goed kan jy geheimhouding toepas, hoe goed kan jy jou logistiek in plek hê, hoe goed kan jy jou toerusting wat benodig word skuif sonder dat dit opgetel word. So dat is baie bydraande faktore, maar ek dink ons as mense wat bewus is dat die groot probleme in Suid-Afrika op pad is, dat ons ons oë maar moet oophou en selfs op die mees onmoontlikste tye ook gereed sal wees om te kan reageer en om te kan optree, om dan onsself in staat te stel om nie net onsself te red nie, maar om dan te kan oorgaan soos wat die Israeliete in die Yom Kippur gedoen het, om dan na 'n sekere tydperk die hele ding om te swaai, waar jy dan weer die grond wat hulle gevat het weer kan terugkry en dan die vyand uit die gebied te dryf. In ons geval dan die plunderaars, die geweldenaars, wie ook al vir ons kwaad wil berokken, om dit te kan aanspreek. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie en ja, ek sien julle dan weer maandagoggend en julle moet 'n aangename naweek geniet.